So in die voorhuis saam met ons, gaan vanavond weer bykie by die woord sit, so kom ons gaan net die open. Vader, ons dankie dat u altyd daar so is om ons te hoor. Dankie dat u sê, u is by ons, u luister na ons, en al voel het tyd keer vir ons dat u is ver, is dit nie so nie, dat ons maar net glo in die woord. Vanavond is so aand wat ons net bykie om die woord wil sit, ons wil meer leer van dit wat u in ons leven wil doen. Ons wil nie bly waar ons is nie, ons wil opgroei en ons wil voortgaan na volwassenheid toe, na die plek wat u vir ons bereid het, wat u vir ons gesê het. Is groter as wat ons eers, groter as wat ons kan bid of dink, is wat u vir ons voorberei het. En dit is waarna ons onsself uitstrek in die gees, wil ons daaruit kom en ons vra u dat u ons vanaan sal help om verder te groei en verder na die plek toe te gaan. In Jesus lieflike naam, ons eer u daarvoor, dankie dat u woord kom seën, is u woord. Dankie dat u my inspireer om die woord te gee soos wat u het aan my gegee het in Jesus se lieflike naam. Amen. Goed, julle kan daarso in Johannes 10 gaan ek bietjie begin lees. Ons stel die storie op in vers 24. En die Jode het hom omring en vir hom gesê: "Hoe lank hou u ons in onsekerheid? As u die Christus is, sê dit vir ons ronduit." Jesus antwoord hulle: "Ek het dit vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my." So hy het die werke in die naam van sy Vader gedoen, so van hom kan getuig. Precies dieselfde soos wat ons werke doen in die naam van Jesus en dit getuig. So jy kan daar so een merkie maak in jou Bybel sê, is dieselfde as wat met ons gebeur. Dan sê hy: "Maar julle glo nie, want julle is nie van my skape nie, soos ek vir julle gesê het. My skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. En ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as allemaal, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Ek en die Vader is een." Die Jode het toe weer klippe opgetel om hom te stenig. Jesus antwoord hulle: "Baie goeie werke het ek julle getoon van my Vader. Oor watter een van die werke stenig julle my?" Die Jode antwoord hom en sê: "Dit is nie oor 'n goeie werk dat ons u stenig nie, maar oor Gods lastering. En omdat u wat een mens is, jieself God maak." Jesus antwoord hulle: "Is daar nie in julle wet geskrywe, ek het gesê, julle is gode nie. As dit hulle gode genoem word, tot wie die woord van God gekom het, en die skrif nie gebreek kan word nie, sê julle vir hom," dit is nou vir God of vir Jesus, is een hoofletter daarom, "wat die Vader geheilig het," ja, soos vir Jesus, "sê julle vir hom wat die Vader geheilig en in die wereld gestuur het, u spreek God lasterlik, omdat ek gesê het, ek is die Seun van God. As ek nie die werke van my Vader doen nie, moet julle my nie glo nie, maar as ek dit doen, al glo julle my nie, glo die werke, dat julle kan erken en glo dat die Vader in my is, en ek in hom." Ok, so daar is een hele mond vol, daar is een paar goeikies wat ek net hier so wil uithaal, en dit is, ons kan daar duidelik sien, dat hy vir hulle sê, die werke wat hy gedoen het, is so dat hulle kan erken en glo, dat Jesus die Vader in hom gehad het, en dat hy deel van die Vader is, en die Vader deel van hom is. So maar, dis nou nie waar ek wil praat nie, ek wil met ons praat vanavond oor ons autoriteit, of die verskil eintlik teen wanneer ons krag het en wanneer ons autoriteit het. So ons sien hier so wat hier uitkom, hy praat van die Vader, so hy sê daar, ek en die Vader is een, en dan sê hy die Vader is groter as hy, of die Vader is die een wat ons vasthou, en niemand kan ons uit die Vader se hand uitruk nie. En dan praat hy van dat hy is die Seun van God, en dan praat hy van die mense as gode. So jy kry die Vader, wat die Almagtige is, of Almighty God, of Heaven and Earth, wat homself ook noem as
God van Abraham, Isaac en Jacob, en dan krijg je Jezus, wat homself noem die Seun van God, en dan sê hy, die mens, want hy het met hulle gepraat, sê die woord nie, julle is gode nie. So ons het verlede keer het ons bietjie gepraat oor gehoorsaamheid, en op die einde het ek gepraat oor, daar is een verskil tussen wanneer ons net gehoorsaam is, en wanneer ons onsself oorgee of submit, of onderwerp aan die Here, wat Jakobus sê, onderwerp aan God, en die duivel sal van jou wegvlug. So wanneer jy jou gewillig onderwerp aan iemand, wat iets vir jou gesê het, of iets van jou vra, so omdat jy onder sy gesag staan, en jy onderwerp jou aan die persoon, beteken, jy voer absoluut op die letter uit, wat die persoon vir jou gevra het om te doen. As jy dit kan regkry om precies dit wat vir jou gevra is, ten volle of 100% uit te voer, dan beteken dit, jy het jou heeltemal geonderwerp aan die persoon se gesag. As jy dit nie reg kry nie, dan beteken dit, jy is nie heeltemal geonderwerp nie. Jy is maar net gehoorsaam aan 'n paar goed, maar jy is nie geonderwerp nie. Want as jy jou ten volle geonderwerp het, dan sal alles wat jy sê, gaan dan gebeur, want jy praat dan nie uit jou eie denke uit, of dit wat jy glo, of dit waarmee jy besig is nie. Jy praat precies dit wat die persoon vir jou gesê het. Jy is precies besig met dit wat die persoon wat oor jou aangestel is, of onder wie sy gesag jou onderwerp het. Jy voer absoluut hulle woord uit. Jy is besig om precies dit te vertel, en dit te doen, en precies soos een robot of een papegaai, wat as jy een woord sê, dan sê hy dit. Jy sê dit wat die persoon gesê het. Dit is wat gesag beteken of onderwerp beteken. Jy is nie net gehoorsaam aan 'n deeltjie nie. So jy kan, byvoorbeeld, as mense wat sê, nee, ek is gehoorsaam aan die landswette, so hulle is net aan party goed onder, is hulle gehoorsaam, hulle het nie hulle gesubmit nie. As jy gesubmit het, dan beteken dit, daar is geen rebellie nie. Jy is ten volle aan die voete van daai een, of jy voer ten volle uit die opdragte wat vir jou gegee is. Jy is nie besig met jou eie goed nie. En dit is hoe ons sien, Jesus was nie net gehoorsaam nie, hy het homself aan die Vader gesubmit, net soos wat hy wil hê, ons moet onsself gee of oorgee. Hy wil nie net hê, ons moet gehoorsaam wees, soos wat ons afgesluit het verlede keer, hy wil hê, ons moet in submission wees, of onsself onderwerp. So hoe meer akkuraat jy jou, dit kan uitvoer wat vir jou gesê is, hoe beter onderwerp jy jouself, en gloe jy in die gesag, wat oor jou aangestel is. Want as jy het nie ten volle uitvoer nie, dan is daar een rebellie eindelijk in jou. So Heilige Gees kom na ons toe, en leer ons, of herinner ons, aan alles wat Jesus gesê het. So, dit is eindelijk net een ding. So kom ek help jou. So Heilige Gees is dieselfde Heilige Gees as wat daar was op Jesus. So Jesus was mos die woord wat vlees geword het. Met die bewys dat hy sy godheid neergesit het, of nie beweeg het in sy eie autoriteit nie, sê dan, hy het Heilige Gees nodig gehad om te hoor, anders is hy mos alles geweet het, want hy is dan die woord van God. Hy het uit God se mond uit voortgekom. Dit wat God gesê het, die woord het vlees geword en onder ons kom woon, en 'n naam gekry toe hy in die vlees gegaan het wat Jesus was. So dit beteken, toe hy kom, het hy nie gewandel in dit, in sy godheid nie, hy het dit neergelê, en net so gehoorsaam geword, soos elkeen van ons gehoorsaam moet word aan die woord, hy het gehoorsaam geword aan die Torah, hy het dit geleer, so hy daai woord, wie hy self was, het hy geleer, in sy menslikheid, in sy menslike, want hy het met die brein rondgeloop, net soos ons, hy was nie 'n alien nie, so hy moest alles geleer het, soos wat ons het geleer het, want toe hy in die tempel gaan, sê maar, toe hy nog 'n seentjie was, was hy in die tempel en hy vir hulle geleer, want hy kon het inneem, hy kon het net makkeliker dalk inneem, want dit is wie hy was, hy kon het dalk makkeliker leer, so wanneer hy het gehoor het, het ek onthou dit, want dit is wie hy is, en so, maar hy het nog Heilige Gees nodig gehad, want van die oomblik toe hy gedoop was, toe sê die Vader uit die hemel uit, dit is my seun in wie ek welbehae het, luister na hom. So wat sê Hebreërs, in die ou tyd het die Vader deur die profete tot, of het God, wie die Vader is, deur die profete tot ons gespreek, maar daarna het hy deur sy seun gespreek. So dit beteken, dit wat die Vader vir ons wou sê,
Het eerst hier die profete gekom, toe kom die seun, en toe praat hy deur die seun, precies wat hy wou sê, hoe dit gebeur byna, deur die Heilige Gees. So Heilige Gees is die een wat met ons praat, wat ons inspireer, want onthou, in die dimensie, in die geestdimensie is die Vader en het hy een hemel. Jesus sit aan sy rechterhand in die geestdimensie, maar hy toch gesê, hy kom woon by ons, hy en die Vader gaan by ons kom woon. So hoe is dit moontlik? Deur die Heilige Gees. So toe Jesus praat en sê, ek en die Vader is een, het nie beteken dat die Vader binnen in Jesus was, Jesus binnen in die Vader nie, want dit beteken, Vader was in die hemel, Jesus was in die hemel, maar hoe kan hy op die aarde wees? Nee, dit is deur sy Gees. Net so vandag, met ons, deur die Gees, want die Gees is die Gees van God, hulle drie is een. So hulle praat dieselfde taal, hulle dink dieselfde, hulle is dieselfde God. So as Heilige Gees ons herinner aan wat die Vader sê, is precies wat Jesus gesê het, want Jesus het gesê, wat die Vader gesê het, Heilige Gees herinner ons aan wat Jesus gesê het, so ons hoor eindelijk die Vader. Ons is in die precies dieselfde posiesie as wat Jesus was. So hoekom het goed vir Jesus gewerk? Want hy het geweet waar vandaan hy kom. So die Vader is sy Vader, is God, hy is sy Seun, en ons is hulle Godse kinders. Ons is ook gode, ons kom nie, is nie ander species, wat van ander plek afkom nie, ons is Godse. Wat geval het, want hy het ons in sy beeld gemaakt, toe val ons die mensdom, of sy specie val in sonde, en begin luister na iemand anderste. Want in die hele stuk praat hy ook en sê hy, jylle vader is die duivel, want jylle luister na hom. Omdat ons die verlede keer gekyk en gesê, jy is een dienstknecht, wanneer jy of word gekwalificeer as een dienstknecht, wanneer jy na die een luister of gehoorzaam is aan die een, wat met jou praat, as jy nou vir hom luister en sy goed uitvoer, dan is jy eindelijk sy dienstknecht. So wanneer jy vir die duivel luister en doen wat hy vir jou sê, dan is jy sy dienstknecht. En jy na God luister, en sy goed uitvoer, dan sê jy sy dienstig, dan sê jy syne. Toe Jesus het definitief gehoorzaamheid geleer, deur dit wat hy gelei het, het ons gesien verlede keer ook, het ons bykie daar oor gepraat, so hy moes luister na die Heilige Gees wat met hom praat. Hoe weet jy dit, Bernard, wat net na die doop die Heilige Gees oor hom kom te sê, en die Heilige Gees het hom in die woestijn in gelei. So hy het geluister, Heilige Gees het gesê, kom, ons gaan die woestijn in, so dat jy getoets kan word in hierdie lichaam van jou, hierdie vlees van jou moet getoets word in alle opsigte, soos wat die hele mensdom getoets gaan word, want anders gaan jy nie meer gevoel met hulle kan heen nie. Jy moet precies kan weet waar hierdie mense gaan, waarvoor jy gaan sterf, en hy is in die drie aspekte waar in alle versoekings is, is hy versoek, nee? Last of the eye, last of the flesh, en pride. Dit is die drie wortels van alle versoekinge. So daar is een verskil wanneer ons kyk na krag en autoriteit. So Jesus het krag, hy sê, Lukas 4, toe die Heilige Gees oor hom gekom het, het hy sy gesalf met krag uit die hoogte uit. So ons gaan ook gesalf word met krag. Handeling 1 vers 8 sê, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sy julle krag ontvang. So dit is waarmee ons bedien bonatuurlik. Jy het krag nodig om vir 'n sieke hande op te lê en hy sal gesond word. Jy het krag nodig om 'n wonderwerk te doen, water in wyn te verander. Jy het krag nodig vir wonderwerke, want daai krag of dynamos wat daar gebruik word in handeling 1 vers 8, beteken supernatural power. Maar daar is 'n ander woord wat in die Afrikaanse Bybel as mag vertaal word. En dit is in die Grieks exousia, wat nie krag is nie. Nou, exousia, een van sy woorde, kan vertaal word ook as krag. Maar dit is iets anders. Dit is autoriteit wat ons ontvang het. Dit is dieselfde, ek gaan nou nie vir julle alles lees wat beteken nie, julle kan in die Griekse gaan kyk in die Strong's Concordance, is dit G1849, is exousia. Dit beteken, ek gaan net 'n paar vir julle sê wat dit beteken, dit beteken ook, dit is authority, dit is jurisdiction, dit is liberty, power, right, strength, dit is force,
So al hierdie betekenisse wat daarso is, soos jurisdiction, weet ons is 'n term wat ons gebruik. So jy het hierdie wettiese goed waaraan jy gehoor moet gee. Wanneer jy dit nie doen nie, is daar iemand wat iets aan jou kan doen, omdat dit hy staan onder daai autoriteit van die een wat hom aangestel het of die hoogste gesag. Ons gaan nou daarna toe daar kyk. So maar Matteus 28 vers 18 sê Jesus verklaar hy sy posisie. Sê hy, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. So nie net krag nie, alle mag is vir hom gegee in die hemel en op aarde. En dan sê hy, so gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So dit beteken, hy het geweet, aan hom is alle mag gegee. So die mag wat die Vader het, het hy vir hom gegee. Dit gaan weer terug na hom toe, wat ons sien op die einde in Openbaring lees ons, dan sê ons, hy gaan weer alles vir die Vader gee, so dat die Vader weer alles in almal kan wees. So, maar die Vader kan nie nou alles in ons wees nie, want ons het, omdat ons verlore gegaan het, maar toe Jesus kom as die middelaar, maak dat ons aan die Vader toe kan gaan. Maar hy wil nie net, hy ons met die verhouding met hom en nie, hy wil eintlik een met ons wees in die totaliteit. So wanneer ons hierdie vlees verruil vir die incorruptible flesh of ons ander lichaam, dan sal ons weer een met hom wees. Dan lyk ons net soos wat hy is en dan is alles weer vervul. Maar dit gebeur eers wanneer die vyande 'n voetbank van sy voete gemaak is. So hier is die posisie van Jesus. Opdrag, omdat die mag aan my gegee is, gaan maak disippels. Wat is 'n disippel? Dit is iemand wat leer, 'n leerling, 'n pupil, wat alles leer wat 'n meester gedoen het. Nou, die naaste aan wat ek gekom het, omdat dit is wat ek gedoen het, so in karate het jy hierdie meester gehad. Nou daai meester het hierdie vegkuns uitgevind en dan leer hy sy disippels of die ouens wat kom na hom toe. En dan word hulle soos die meester. En partykeer dink party van daai ouens hulle is beter as die meester en dan daag hulle hom uit om te kyk of kan hulle beter as hy wees. Dis presies dieselfde wat hierso gebeur. Dis hoekom baie vir Jesus genoem het meester. Dit beteken, hulle wou doen wat hy gedoen het, hulle wou aanleer wat hy gedoen het. Nou sê hy, die mag is aan hom gegee, so omdat dit aan hom gegee is, gee hy dit nou aan ons. So gaan maak disippels. Dieselfde in Markus 16. Nou ons ken dit, so ek lees gebruik het maar net om hierdie boodskap bietjie sterker te maak. Vers 16. Hy wat glo en hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, nuwe taal sal spreek, slange sal hulle opneem en as hulle iets dodeliks gedrink het, sal hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Maar hulle het uitgegaan en oral gepreek. So hulle het nou gaan doen wat hy gesê het, want hulle het geglo in hom. En die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Watter woord? Daai woord, dieselfde woord wat Jesus kon vertel het deur die Heilige Gees wat vir hom gesê het wat om te sê en die Vader dit bevestig het deur die wonders en tekens wat hy gedoen het waarvoor hulle hom wou gestenig het. Want hy het vir hulle mos gesê, as ek julle nou kan terugvat, vir watse werk stenig julle my? Vir watse goeie ding, want hy het dit gedoen. Hy het daai wonders en tekens gedoen. Vader bevestig dit, want hy sê net wat die Vader gesê het. So toe sê hy, hierdie tekens is daar, sodat julle kan weet dat die Vader in my is. Net so precies vandag, het hy hierdie opdrag vir hulle gegee, sodat hulle kan verstaan, okay, die Vader is bo, dis hoe die autoriteit werk. Ek het toe die mag ontvang van die Vader af, maar nou gaan ek na die Vader toe, maar ek stuur Heilige Gees, sodat julle die mag kan kry, om dieselfde te doen as wat ek gedoen het, want ek gaan nou terug na die Vader toe. Maar ek wil nog steeds hê, die Koninkryk moet kom op die aarde, en dis hoekom ek die mag nou vir julle gee.
So baie van ons Christene het nou die Heilige Gees ontvang en ons dink nee, dis om in tale te praat net en dit is om te profeteer en dit is om die evangelie te verkondig. En baie min van ons en die meeste, hoe verder ons aangaan in hierdie story, hoe meer word daar vir ons vertel, moet net nie wonders en tekens probeer doen nie. Dit was net vir daai tyd. Maar ek wil vanaand vir julle sê, dit is die bewys dat Heilige Gees in ons is en dat ons geluister het na wat vir ons gesê is. Want dit is wat dit is presies wat hier so staan. Hulle het gedoen dit wat die opdrag wat hulle ontvang het. Hulle het alles gaan vertel wat vir hulle gesê is, soos wat Jesus alles vertel het wat die Vader vir hom gesê het en dis hoe die autoriteit afgaan. Dis hoe sy koninkryk werk. Nou ons het 'n rukkie terug het ons gekyk Lukas 8 vers 20 het ek genoem op 'n ander geleentheid wat ek gepraat het hoe Jesus mos in die storm was. Wat het hy vir hulle gesê? Kom ons gaan oor na die ander kant. Het hy in homself gepraat of was die Vader, het die Vader hom op 'n missie gestuur? Die Vader het hom gestuur en gesê, gaan ander kant toe want ek wil hê jy moet daar iets gaan doen by Gadara. So, hy sê vir die disciples, kom ons vaar oor ander kant toe, gaan lê en slaap, daar kom 'n storm op, hy staan op, bestraf die storm, hulle maak hom wakker, hulle sê, gee nie om dat ons vergaan nie, hy staan op, maak die storm stil, bestraf die wind, bestraf die golwe in die see, en hulle sê, wow, ons het nog nooit iemand so sien spreek, dat selfs die natuur aan hom gehoorsaam is nie, of die golwe aan hom gehoorsaam, die storm en die wind aan hom gehoorsaam is nie. En hy sê vir hulle, waar is julle geloof? So waaroor het gaan weer eens, dieselfde as die monster sa, dieselfde as die hoofman oor 100, wat gesê het, ek is 'n man van gesag, ek weet, as iemand sê, kom, gaan, julle ken die story van die hoofman in 100, toe sê, Jesus, ek het nog nie so groot geloof in hele Israel gevind nie. Dit beteken, hy het nie gepraat hier van krag nie, hy het van autoriteit gepraat. So wanneer ons weet, onder wie se gesag ons staan, bekragtig dit ons. Dis waar die krag van autoriteit inkom. Dit bekragtig ons om te praat in autoriteit en te weet, daar gaan iets gebeur, want ons weet, ons het nie uit onsself gepraat. Wanneer ons dit begin glo, wanneer ons dit begin besef, wanneer ons in hierdie raamwerk beweeg in ons gedagte, sal ons meer suksesvol wees. Want dit beteken, ons gaan precies hoor wat Heilige Gees vir ons sê, soos wat Jesus gehoor het wat Heilige Gees vir hom sê. Waar dit vandaan gekom, van die Vader af. So ons is nie besig met ons eie agenda nie, ons is nie besig met ons eie story nie, ons is nie besig met ons eie koninkryk wat ons bou nie, ons is besig met sy koninkryk. So hier loop jy lekker in die straat af, en jy hoor die stem van die Heilige Gees, en hy sê, gaan bid vir daai een wat daar so staan, hy die Here nodig, of geef vir daai een 'n woord, of wat ook al, en omdat jy sy stem ken, want dis wat hy mos daar gesê het, ek het skape, hulle ken my stem. So nou ken jy sy stem, want jy kom van hom af, jy is in sy koninkryk, jy luister na sy stem, daai stem is die hoogste gesag, wat met jou praat, so dit beteken, no failure, 100% sukses, geen vrees, laat dit gaan nie gebeur nie, want jy het ons die stem gehoor, het gehoor gegee aan die stem, daai stem is nie jou stem nie, dit is die Here se stem, en hy is die hoogste gesag, as hy iets sê, gaan dit gebeur. So hy kom, hy sê, doen dit, en jy gaan, en jy kan met alle vrymoedigheid, omdat jy voor die troon eintlik gestaan het, en met vrymoedigheid gehoor het, wat die Vader gesê het, gaan jy nou, jy voer daai opdrag uit, en ek wil vir jou sê, dit sal 100% gebeur, soos wat hy vir jou gesê het, en jy sal 100-voudige vrug dra, want dis wat hy gedoen het. Hy het die woord bevestig deur die wonders en tekens wat hy gedoen het. Hy gaan jou nie stuur en sê, gaan bid vir daai ou nou, want ek wil hom gesond maak, en dan doen jy dit, en dan los hy jou, en jy is in skande, en sit sy naam in skande, en voel soos 'n fool nie. He will never do that. Hoekom gebeur sulke goed, Bernard? Want mense wil hulle eie koninkryk bou. Hulle wil gesien word, hulle wil, hulle name moet uitgeroep word op die dakke,
En dis hoekom hulle sommer vir enige een bid wat voorkom, alles doen wat hulle wil doen, want nee, die Here het ons so gesê. Ek wil sê, gehoorsaamheid is nog steeds nommer 1 prioriteit. Om te luister na die stem van die Here is nog precies die eerste prioriteit. Nie om te gaan en te sê, nee, hy het klaar so gesê, ek hoef nie vir hom te luister nie. Dan kon Jesus net doen wat hy wou gedoen het en gesê, Vader, jy is daar in die hemel, los my, ek is mos nou hier op die aarde, ek het 'n lichaam, ek weet precies wat in die hemel aangaan, ek nie Heilige Gees nodig nie, ek gaan net doen wat ek wil doen. Nee, hy moes nog steeds wacht. Die Bybel sê vir ons, hy was brandend in sy binneste, oor goeders, wat hy wou doen, want onthou, hy het eers op 30 begin bedien. Nou op 18 het ek by die Here uitgekom en was ek al geroep, toe wil ek al vir ouens bid. Wat nog, as die Here vir my dit gegee het en gesê het, ok, jy mag nou niks doen nie, nee, wacht tot jy 30 is. Ek dink is baie moeilik gewees het. Jesus het hier die opdrag gehad, maar hy moes wacht. Hy het die hele tyd gesê, sien my tyd nie, sien my tyd nie. Wat beteken het? Dit beteken, Vader het vooraf bepaal wat alles moet gebeur en Jesus moes met gehoorsaamheid wacht vir die regte goed op die regte tyd om plaas te vind. En wat het verander? God het nie verander nie. Dis ons wat verander. Dit beteken, baie keer het ons dalk ons eie agenda, baie keer wil ons eie dinge doen, sodat ons daar gesien kan word, sodat ons iets kan doen, dat iemand weet, wow, yes, nee, dit is die prophet. Nee, nee, nee. Ons moet nog steeds gehoorsaam wees. Ons moet nog steeds, Jesus sê baie keer van ons gebid, en sê, hy moet vir niemand gaan vertel nie. Meneer, laat hulle weet, ek het dit vir jou gedoen. Nee? En hy wou gehad het, laat die koninkryk met daar wees. So as ons na hierdie kyk, wil ek dink voorbeeld wat ons ook kan gebruik is Johannes 14, waar hy gesê, dis voordelig dat hy weggaan en die Heilige Gees stuur, sodat ons dit kan doen wat hy kan doen in sy naam. So in wie se naam het Jesus gekom? In die Vader se naam. Ons het dit nou net gelees. Toe kom hy, ontvang alle mag, gee dit oor aan ons, omdat hy weggegaan het, sodat ons in sy naam, nou deur die krag van die Heilige Gees, dit kan doen wat hy gedoen het. Sodat hierdie koninkryk kan groei. Want dit is soos mosterdsaad, dit is soos suurdeeg, dit moet groter word. Nou die mooiste voorbeeld, soos ek gesê het, is ons voorbeeld van ons wetlike of ons hofstelsel. Nou ons het soos 'n chief justice. So dit beteken, dis die hoogste gesag in die hof. Maar dit, die wet, word nie deur hom bepaal nie. Die wet was deur 'n konstitusie bepaal, of deur die wetgewing van die land wat 'n wet geskryf is. So die Hooggeregshof, of die Chief Justice, wat die hoogste gesag is, wat moet sorg dat die wette wat geskryf is, uitgevoer moet word, is in die pos aangestel, of gekies in die pos, en hy het nou die autoriteit. Maar hy het geen autoriteit om die woord, of die wet, of die wette, wat deur die konstitusie of deur die land geskryf is, te verander nie. Hy kan nie net daar gaan sit en besluit, ek dink ons gaan vandag hierdie wet inbring, of ons gaan van vandag af gaan ons dit doen. Hy sal so vinnig gaan hulle om daar afhaal, want hy is net daar aangestel onder die hoogste gesag wat die konstitusie was, wat deur die parlement besluit is. En net so is Vader in die hemel is die gesag. Hy is die hoogste gesag, hy het daai gesag aan Jesus gegee. Jesus kon nie kom en net doen wat hy gevoel het hy moes doen nie. Hy moes die gesag uitvoer, soos die Chief Justice het hy gesag uitgevoer, wat eintlik sy eie woord is. Anders sou alles uit mekaar val as hy sy eie woord, teen sy eie woord gaan. Dit is net so goed as wat die Hooggeregshof teen die eie wette gaan wat hulle geskryf het en wat hulle goedgekeur het en wat deur die regering en alles geskryf is, dan is dit chaos. Niks sal werk nie. Autoriteit werk omdat almal weet hoe die roete of die proses is van autoriteit. So die polisie, die weermag, alles staan onder daai hoogste gesag. Hulle het wel gewone wette wat hulle kan doen, wat hulle uitvoer, en hulle doen daai goed, maar is alles wat hulle geleer het, en hulle staan maar net in daai autoriteit. Maar wanneer daar groot goed kom, en groot goed gebeur, kan hulle optree, want hulle weet die hoogste gesag staan achter hulle. En dit is precies wat hy wil hê,
hoe ons dit moet verstaan. Hy moet, wil hy, ons moet verstaan, die hoogste gesag staan achter ons. We're not alone. We're not operating in our own power, in our own authority, in our own agenda. We're operating under the authority of God Almighty. Nee? Ons, omdat ons onder die gesag van Jesus staan, hy onder die gesag van die Vader staan, of ons luister na die Heilige Gees, is precies dieselfde as na die Vader. Die Heilige Gees gaan nie vir ons iets anders vertel wat nie in die Vader se hart is nie. Wat die Vader nie wou sê nie. En dit is wat ons gesag gee, of autoriteit gee. So, wanneer ons dit het, sê hy, dan sal ons kry net wat ons vra in die naam van Jesus Christus. Hoekom, Bernard? Hoekom sal ons alles kry wat ons in die naam van Jesus vra? Want wanneer ons vra, gaan dit wees dit wat reeds in die hemel besluit is. Dit wat Vader reeds besluit is, het, dit is wat ons gaan vra. Want ons gaan nie goed vra nie. Hy sê, julle kry nie, want julle vra nie. En dan sê hy, en die wat baie keer vra, vra dit om in hulle eie liste deur te bring. Dit beteken, daar is goed wat ons baie keer vra, wat ons nie kry nie, omdat ons nie geluister het of tyd gemaak het om te gaan luister na Vader en te weet, is dit nou wat u wil hê? Vader, wat moet ek nou doen? So hierdie is alles ten opsigte van sy koninkryk. Jesus het nie daar gevra, hoorie, hoe lang mag ek gaan slaap, wat mag ek eet, hoe moet ek dit? So ons het ons normale lewe, ek praat hier van die koninkryk, wanneer ons wil gaan en die koninkryk wil sien kom. Dan moet ons na die gesag toe gaan, wie die hoogste gesag in hierdie koninkryk is. As jy in hierdie wereld wil opereer, dan gaan jy nie doen nie wat die wereld se gesag is. En dis hoekom dit so interessant is wat die Bybel vir ons ook dan praat en sê ons moet ons dus ook onderwerp aan die gesag van die wereld en die wette wat oor ons aangestel is in daai goed. Hoekom? Want hy wil hê ons verstaan autoriteit. As ons dit nie verstaan nie en ons gaan teen dit, dan beteken dit ons ontwapen onsself. Want onthou presies dieselfde as die hoofman van 100 wat gesê het, hy is onder gesag, hy was nie onder Godse gesag nie, hy was so ver van bekeer af soos 'n ratelslag. Ek meen, hy was nie godsdienstig nie, hy het niks met die Here te doen gehad nie. Al wat hy gehad het, hy het verstaan dat ek is ook een man van gesag en ek het gesien hoe werk hy. Hy sê vir hierdie goed, dit beteken hy is een man van gesag. Hy opereer in een ander koninkryk, so ek weet precies hoe werk het. En Jesus sê, wow, groot geloof. Wat hy eintlik gesê het, joh, hy weet precies hoe dit werk. En dis hoekom hy gaan sien, sy diensknegt gaan gesond word, precies dieselfde. Nee, so, hoe werk het by, dat wanneer ek precies sien, hoe dit werk, dan gaan ek in die autoriteit kan praat, en ek gaan kry, waarvoor ek gevra het. Want, het gaan nie oor my geloof, en, okay, het ek kracht nie, het gaan nie oor my geloof, glo ek genoeg nie, dit gaan oor, glo ek, ek staan in die rechte orde. Glo ek in die orde van Vader, Seun, Heilige Gees, ek. God, wat die hoogste is, die Seun en ek wat genoem word gode. Ek is in myselfde, ek kom nie van die diere spesie af nie. Dis hoekom ek vir die dier kan sê. Want onthou, wat het hy vir in die begin gesê, hy het Adam daar gestel te sê, so Adam, jy is van my orde, jy is in my gelykenis gemaakt, toe sê hy van wat, gaan heers oor die diere van die veld, die voëls van die hemel, die visse van die see, gaan heers, dit beteken, oefen hier die gesag van jou uit. Dit sê vanaand vir ons, dat as ons hierdie verstaan, ons weer kan teruggaan na die plek toe. So ons hoor al hierdie preek en ons hoor, wow, ons is nou in die hemelse plek en goed. Dit is nie so dat ons goed kan voel net. Nee? Dit is nie so dat ons kan sê, wow, yes, ek gaan in die hemel in en uit die nee. Dit is so dat die plan wat in die begin gehad het, weer kan in werking kom. Wat gesê het, gaan heers. Begin weer heers oor die aarde.
Begin weer heers oor jou situasie. Begin weer praat met die goeders wat voor jou staan. Want jy is in daai autoriteit. Die hemelse autoriteit het maak die verandering in die natuurlijke. Want onthou, hy was een geestelike wat van God afkom en sy beeld gemaakt is, hy kon autoriteit uitoefen oor die natuurlijke of die vleeslike. Net so is ons terug in die positie waar ons geestelik in diezelfde plek is, in Christus, beter as wat Adam was, ons is een nieuwe skepsel, en moet nou, wanneer ons kan praat uit die plek uit, van autoriteit, en ons besef dit, gaan ons sien wat goed gebeur, want ons kan een invloed hê op die natuurlijke. So dat wat ons dan spreek, wat hy gesê het, ons moet praat, dit kan gebeur. So wanneer jy gaan bid en jy hoor hom, praat dan die woord, en weet, dit gaan nie hoor omdat jy dit in geloof praat nie, omdat jy dit met krag bid nie. Dit gaan oor jy verstaan waar die woord vandaan kom. En omdat jy dit verstaan, omdat jy die rangorde verstaan, gaan dit gebeur, want dit kom van die hoogste gesag af. Die meeste van ons was een militaire goed. Ons weet precies, maar die korporaal of die sergeant of iets kan nie vir die brigadier en die generaal gaan sê, oor die spring nie. Omdat jy sal so vinnig toegesluit word, as die generaal vir jou sê, hy troep gaan doen het, en jy sê, hoor die generaal, wie denk jy is jy? Jy sal so vinnig plat gemaakt word. Maar wanneer jy verstaan, waaroor daai goed gaan, gaan jy alles kan uitvoer, en gaan jy dit suksesvol uitvoer, want jy weet van waar kom het. En dis die autoriteit wat hy vir ons gegee het. Wanneer ons, ek sluit hiermee af, so Hebreërs 1 sê vir ons, dat in sy naam draai mos die hele wereld deur daai woord, of die krag van sy woord. En dit is precies dieselfde. Die Vader het besluit om deur Jesus te praat, en vandag praat hy deur ons, want ons is nou sy lichaam. Ons is die lichaam van Christus op die aarde, waar deur die Heilige Gees nou praat. En wanneer hulle dit gaan doen het, sien ons hier hoe die Here gewerk. Ek het hier so geskryf en ek gaan daarmee afsluit. Wanneer ons wil, ons hele wil, ons vlees onderwerp of submit aan die Heilige Geese stem, sal ons soos Jesus 100% resultate kry. Want God het bevestig sy woord deur daai wonders en tekens. So is nie ons woord nie, dis sy woord. Mag ons meer soek in ons lewe van vandag om sy woord te praat. Hy sê toch vir ons, wanneer jy praat, laat dit wees woorde van God. Met sout besprinkel. Dis hoekom hy vir ons sê, ons moet stadig wees om te praat en vinnig om te luister. Wanneer ons praat, kom ons vra die Here, wat moet ek sê? Hy het selfs vir die disippels gesê, moenie vrees of bekommerd wees oor wat julle gaan sê nie. Wanneer hulle julle vang en julle kom af voor die gereg, sal ek vir julle sê wat om te sê. Hulle het nie eers voor die tyd nodig gehad om iets uit te werk nie. En hoeveel keer wanneer ons in 'n situasie kom, is ons in soveel paniek. Wat gaan ek sê? Wat gaan ek doen? Is dit nie so great om te weet dat die Heilige Gees is net hier by ons as helper? En die oomblik wanneer ons moet weet wat om te sê, kan sy woord na ons toe kom. En dit kan werk, omdat die woorde reg uit die hemel uitkom, van die hoogste gesag af, en wie kan teen die gesag gaan? Wie kan teen God praat? Wie kan teen Godse gesag gaan? En dit is ook om hy sê, niemand gaan hulle uit my Vader se hand uitdruk nie. Want hy sê, as ek vir jou is, wie kan teen jou wees? Mag hierdie autoriteit boodskap, en hierdie klein iets wat ek probeer net vir ons oopmaak het, op 'n baie makliker manier, vir jou iets beteken en jy in 'n plek bring, waar jy kan weet, maar jy sy autoriteit ontvang. En dat alles wat jy gaan sien in die geestesrealm, nie altyd gaan omdat jy sy krag ontvang het nie. Jy kan, omdat jy sy autoriteit verstaan, dinge doen. Jy kan vir 'n moerbeiboom sê, hef jy op en gaan daar in die see. Jy kan vir die berg sê, beweeg. Nie omdat jy krag het nie, omdat jy die autoriteit verstaan. Jy kan vir 'n duiwel sê, gaan uit, omdat hy gehoorsaam moet wees aan die hoogste gesag. Wanneer jy praat, moet daai goed aan jou gehoorsaam wees. Moet dit wat teen jou kom, aan jou gehoorsaam wees.
Want dit het niks met wonderwerkende kracht te doen. Dit het alles met autoriteit te doen. Mag het wonderfoudige vrug in jou lewe dra in Jesus' naam. Bless jou met dit. Amen.